Hallo Garsfontein geloofsfamilie. Voorspoedige 2025 vir elkeen van julle en nou is ons hier by die eerste groeigroep van die jaar. Ons tema vir hierdie jaar is toegerus om te groei. En vandag ook begin ons met die tema van toegerus om 'n disipel te wees. Maar voor ons verder gaan en ons tekste lees vir vandag, kom ons bid net saam. Grote God en Hemelse Vader, dankie vir die nuwe jaar wat U vir ons het. Dankie vir die geleentheid om hier saam te kan wees met groeigroepe, Here, en ook saam te kan groei en toegerus te word deur die woord. Here, al wat ons kan doen is ons dankie en ons loof U en ons prys U vir die grote naam. Amen. Ons gaan begin en ons eerste teks is uit Markus 1 uit. Markus 1 vers 16 tot 20. Kom ons lees dit saam. Eendag toe Jesus langs die see van Galilea loop, het hy vir Simon en vir Simon se broer Andreas gesien waar hulle besig was om die werpnette in die see uit te gooi. Hulle was vissers van beroep. Hy het toe vir hulle gesê: "Kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak." Onmiddellik het hulle die nette gelos en hom gevolg. Toe hy 'n entjie verder gegaan het, het hy vir Jakobus, seun van Zebedeus, en sy broer Johannes gesien waar hulle in die skuit besig was om hulle nette reg te maak. En dadelik het hy hulle geroep. Hulle het hulle pa Zebedeus net so saam met die loonarbeiders in die skuit gelaat en saam met Jesus gegaan. Hulle het Kapernaum toe gekom. Toe dit Sabbatdag aangebreek het, het Jesus reguit na die sinagoge toe gegaan en die mense daar begin leer. Dan ons tweede gedeelte is Matteus 11, kort gedeelte van 28 tot 30. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Ons lees net tot daar toe. Nou, ek het groot geword met visvang en die afgelope jaar of so het my ou twee seuns verskriklik begin belangstel en visvang. Nou, net so voor die einde van die jaar het ek vir elkeen 'n stuk toerusting gekoop, 'n visstok en 'n boksie waar jy mee kan visvang, alles wat jy nodig het om 'n vis te vang. Maar aan die begin is dit nogal erg, want ek moet alles vir hulle doen. Elke liewe stap wys ek vir hulle, maar aan die begin moet ek elke liewe stap vir hulle doen. Van die hoeke aansit, tot die aas vassit, tot die ingooi. Maar hoe meer hulle dit sien, hoe beter begin hulle dit doen. En hoe meer hulle dit doen, hoe beter doen hulle dit. Nou, die twee manne is besig om vissermanne te word. Hulle vang al die visse, hulle gooi nie net die lyne in nie. Hulle leer verskriklik mooi. Nou, Sondag wat verby is, het ons gelees van vissermanne. Julle het nou die teks gehoor van Jesus wat sê, maak hulle vissers van mense. Jesus roep hulle en hy sê, volg my. Hy roep hulle sodat hy hulle vissers kan maak. Hy sê, kom saam met my, ek sal julle vissers van mense maak. Hy sê nie, nou is julle vissers van mense nie. Hy sê, ek sal julle dit maak. En hoe maak hy dit? Ons ken nou die verhaal, vir 3 jaar lank wys Jesus vir hulle oor en oor. Hoe moet jy 'n visser van mense word? En so kom Jesus en hy gee vir ons die voorbeeld van hoe om 'n disipel te wees. Hoe om volgens die regte manier te lewe. Want ons volg hom, hy is ons voorbeeld. En elke dag, oral waar ons gaan, moet ons by hom leer. En hy sal vir ons die regte goed gee deur sy woord, vir ons om vissers van mense te wees. Laat dit jy, laat dit draai.